Hallo, ek is Karen en ek is vandag weer terug om julle te inspireer vir die feestyd, vakansietyd om tafels te dek. Vandag het ek vir julle ietsie bietjie meer alternatiefs. Nie tradisioneel fees nie, nie tradisioneel Kersfees nie. 'n Pink onderbord en dan 'n bord wat baie informeel is. So hierdie gaan tipiese tafel wees waar jy nie 'n formele ete gaan bedien nie, maar eerder iets soos koue vleis en slaai of 'n lekker braaivleis. Om hierdie tafel gaan jy die hele aand kan sit en kuier. Ons blomme is nie oorweldigend groot nie, daarom is dit nie oorweldigend duur nie. Ons stormlampe is eenvoudig met kersse wat die hele aand kan brand. Op die tafel het ek dan ook kersklappers gesit, maar as dit nog nie ou Kersaand of Kersfees is nie, hoef jy dit glad nie te dek nie. Ons servette wat ons op die tafel het, is ook nie tradisioneel nie. Dit is 'n servet wat bietjie 'n ontwerp het van 'n Art Deco tendens. En dan het ons ook 'n pragtige bakkie op die tafel wat ek nou sjokolades ingesit het wat ons herinner aan Kersfees. Maar dit is 'n lieflike bakkie wat jy 'n voorgereg of 'n nagereg in kan bedien. Verder het ek bietjie rondgeloop in kettingswinkels en ons moet ons oë hierdie tyd van die jaar oop hou. Hierdie is dalk 'n bietjie kitsch, maar dit is pragtig en dit is 'n heerlike aksent, pers Kersfeesklokkies. En hier het ons 'n tweede tafel vir vandag. Ietsie heeltemal anders, 'n bietjie meer pret. Walt Disney is op die tafel. So vir die jonger span is dit dalk die ideale tafel om hulle aan die tafel te hou. Ons het sjokoladeballetjies op die tafel, ons het 'n hout onderbord en ons het 'n blik handsak waarin blomme gedoen is. Daarby het ons erdeware en ons het pragtige glase. Ons ankerstuk in die middel van die tafel is 'n boks wat vol gelaai is met allerhande lekker goedjies aan die binnekant. Sy punte is gebind met lint en dieselfde lint het ons die messe en die vurke mee saamgebind. Op daai lint kan ons dan natuurlik ook 'n naamkaartjie sit om as 'n plekaanwysing te dien. So is hierdie 'n lekker tafel vir die feestyd, vir die vakansietyd. Ek dink verseker so. Dis 'n tafel waar ons heerlik gaan kan kuier. Dis informeel en dit is heeltemal ietsie anders. As julle lus is om verder saam te gesels oor prettige tafels in hierdie feestyd, is julle meer as welkom om ons te kontak op Facebook, Twitter of Instagram. Ek sien julle weer in die nuwe jaar. Geseënde Kersfees en mag dit vir julle 'n wonderlike tyd wees met julle gesinne.